Dis vreemd en onverwags hoe 'n deurbraak homself kan manifesteer. Ek word een oggend wakker en my gees is vry. Alhoewel die pyn, die hel van 'n gebroke gees nog daar is, is die veg weg. En dis wonderlik. Ek as meester manipuleerder, selfs in my donkerste oomblikke, het ek nog steeds daardie neiging gehad. Maar dit is weg en ek hoop en bid dat dit weg sal bly. Die veg is so weg dat ek nie meer die sondige neigings in die diepste, donkerste hoeke van my gees kan wegsteek nie. Dit is wat dit is. Dit is wat dit is. Die besef dat ek nie beheer oor my lewe het nie. Dat hy, die lankmoedige, die uiterste geduldige een oor die sondige aard van my hart, my dit wou leer. As deure toe bly, is dit nou in harmonie met my sondige gees. As dit oopgaan, dieselfde. Ek bid dat die veg van my eie selfsugtige wil nie sal terugkeer nie. Dis asof ek nie meer kan voorgee nie. Nie die waarheid van my diepste gedagtes kan wegsteek nie. Nie meer 'n rol kan speel nie. Dat die ware ek, die waarheid van wie ek werklik is, na vore kom. Dat ek gereed is vir wat ook al nou voorlê, op sy tyd, sy manier. Weer eens bid ek dat die veg van jouself nie sal terugkeer nie. Dat die geneigtheid tot manipulasie van ander, van omstandighede, finaal soos sneeu in volle sonlig gesmelt het. Onomkeerbaar, finaal. Dis asof my nuwe gees sweef. Die lug van vegloosheid onder die uitgeputte lewensvlerke van my krag my aan sy krag laat oorgee. En dis dalk die uiteindelike doel wat hy my van die begin van my pad op hierdie aarde in gedagte gehad het. Hierdie vrou wie se veglus amper nie tot 'n einde wou kom nie. Hierdie vrou wat alles op haar terme, haar tyd wou hê. Weer eens bid ek dat die veglus nie sal terugkom nie. Ek wil agter hom aangaan in die baan wat hy gelyk maak. Dis soveel makliker vir jouself om net oor te gee, soveel eenvoudiger, soveel minder gekompliseerd. Op daardie manier is daar nie teleurstellings nie, nie gebroke harte nie. Net vrede in die wete dat hy alreeds in die toekoms is, want hy is die ek is. Dat hy die volledige prentjie duidelik in sy volmaakte, almagtige, heilige siege dra. voor die grondlegging van die aarde af. Alles in die kleinste detail beplan. Soos dit veronderstel was, is om te wees. O Here, laat my dit onthou. Graveer dit asseblief op die tafels van my hart. Hierdie wete, o God. Kreet, bons dit in my gevalle gees. Ek voel nog steeds die pyn, die foltering in my gees, maar ek gee myself daaraan oor. Veg nie meer daarteen nie. Hy weet dit van my. Hy is ook in beheer van hierdie swaard in my vlees. Ek konfronteer hierdie pyn. Besef dat die ergste resultaat kan wees dat my vlees daarvan kan sterf. En is dit nie uiteindelik die grootste bevryding vir die wat hom liefhet nie? Maar ek soek wel genesing vir hierdie pyn, die ondraaglike ongemak in my inner wese. Of dit veggees is, weet en verstaan ek nog nie op hierdie stadium nie. Het ek nog nie die goddelike insig in daardie deel van my siege nie. Maar tog weet ek dat dit ook sal verbygaan, al is dit ook in die ewigheid. Al is my gees geskeur soos 'n kartonboks deur die hande van 'n huisvrou, gereed om dit in 'n vuilgoedsak te werp. My zombie-agtige oë staar by die ongewaste kamervensters uit. Ek weet ek moet dit was, maar die krag is nie daar nie. Die wondergedagte wat die toekoms vir my inhou, kom in my wonderlike, veglose siege op. Sonder sinisme kom daar 'n stram glimlag om die hoeke van my dunlippige mond. Kom ons sien wat gebeur, wat dit ook al is. Dit is in orde met my. Dankie Here dat U my tot op hierdie punt gebring het. Dankie vir U geduld, U lankmoedigheid. En weer eens, Heilige God, ek wil nie meer veg teen dinge waaroor ek uiteindelik geen beheer het nie. Hoor my gebed, die smagting na U reg.